Ban. Hi, Skits. Je terug. Okay, well, het lijkt me schizofreniek. Ik ben weer bezig om zijn data te restart. Hij is daar weer bezig om in te loggen. Hier is de finals van de Quick Cup. Dit is Bashers tegen Bravado Gaming. Ik ga een baie interessante rol te wees. Was er een paar ouwens van Bashers wel voor hulle gewacht het. So hulle het maar besluit, hulle gaan die captains mode, die draft en die picks maar doen. En dan, zodra hulle klaar is met dit, dan gaan hulle net basis die game oorbegin en basis een normale IPR klik. Ons sien in die eerste twee bands, dit kom nou af Magnus en Darkseer. Soos ons sien, Magnus is een core band in die laatste paar maande. Ongelooflike sterk, jy weet, vooral mid to late game, sy reverse polarity, sy skewer, sy shockwave, dit kan een teamfight helemaal omdraai. En ons sien die Darkseer band ook, ek sien die Darkseer het sy vacuum, hy het sy wall, hy het sy iron shell, wat teamfight basis kan beheer en kan ongelooflik baie damage dit basis uitsit, vooral as jy opponente een carry het wat hard geval is, die illusions van die carry sal baie in hande inkom. En dan sien ons die Nikes band ook. Hey Skits, is jy terug? Ja, die pad, Barry. Luister, ek sien hulle nog kan interessant wees, as hulle bedra dit, toe maar. Daar kom het, ja. Het is nice geweest om hom weer te sien in die game, maar as jy van my cool is, wat jy net nie kan, jy weet, laat gaan nie. Ja, nee. Ek gaan net gaan vinnig my mic bietjie sagter stel. Nou weer by jou. Omtrent enige ander support. Baie, baie flexible hero. Baie goeie lane presence. Baie goeie endgame en midgame presence ook. Baie goeie anti-push as well. Baie versatile hero. Ja nee, ek meen die Keeper of the Light, die weet die luminite van hom, wat 100 damage per seconde is van basis van sy charge up. Ek meen, as sy luminite op level 4 is, dit doen een totaal van 500 damage in 'n area voor. En dit is ongelooflik baie, vooral as het kom by midgamese teamfights en die initiations is daar nie. As die keeper sy luminite afkry daar, dit kan een groot verskil maak. Ek meen, dit is 500 minder life wat die ouwens het. En op baie stadium, meeste van die supports sal met tussen 700 en 900 life sit, so hulle sal amper dadelijk dood wees. En eliminate is pure damage, so enige magic resistance help nie regtig teen dit nie, so. Is dit pure damage? Dis magical damage. Illuminate. Dit nie pure damage nie? Nee, die, ek dink dit was op een stadium, as ek het nie mis het nie. Maar dit is nou magical damage. En soos jy sien nou die lifestealer pick-up daar so. Weer eens, ons sien die lifestealer pick-up redelik gereeld deesdae, vooral in die, op die international circuit. Ek meen die lifestealer het 'n ingeboude BKB. En dit is ongelooflik sterk, want jy weet, met die rage op, hy hou vir 6 secondes op level 4, en jy kan een fight beheer met dit. Ek meen, nou hulle kan jy dan nie target nie, hulle kan jy net target met die rechtsklik die targeting, en dan word dit normale damage. En die Beastmaster pick-up sommer dadelijk ook van Bravado Gaming. Weer eens, baie goeie pick-up vir hulle. Hulle wil nie hê dat Beastmaster moet in hulle wees nie, want ons allemaal weet Beastmaster altyd is basis een van die sterkste counters. En hier sien ons weer PL en Shadow Demon pick-up. Lyk amper weer soos precies op die game wat ons gesien het tussen Rocket en Bashers. Behalve hierdie keer het hulle die keeper. Ja, het gaan baie sterk offline wees. Baie sterk offline. Nou nee, die ding is, hulle kan met die safe ladies haarklip, maar ek dink persoonlik hulle gaan met die aggressive line-up haarklip, met die phantom launch, wat daar so deurkom met die disruption indien hulle moet, en die keeper of the wave ulti, ach nie ulti nie, illuminate. Dit kan een baie sterk aggressive line-up wees hier so van Bashers. Maar, jy sien nou die enigma kom, wat daar opkom hier so, maar ek weet nie of dit so'n goeie idee is nie, want as die Shadow Demon buiten die Enigma se ulti gevang word, kan die Shadow Demon net die Enigma dadelijk disrupt. So dit is nog ons interessante pick-up van Bravado.
Ja, ek maar omdat sover is dit die enigste een wat hulle het teenoor Enigma. So dis nie vir hulle 'n groot worry op die oomblik nie. En Enigma farm baie vinnig, hy gain baie vinnig levels. So dit is nie regtig vir hulle 'n probleem nie. Ek dink Enigma gaan hulle net paat. Veral nou met die feit dat hulle Phantom Lancer teen gaan hê. As hulle hom kan vang in die Black Horse, dit verby basies. Maar ja, want ik ga vinnig een shout-out voor een van mijn buddies geven, Def Cookie. Hij speelt voor VNR Alpha. So ja, om net gezegd, hallo daar. Hallo Deathcookie. Radiant Top Ban. Ons sien nou ook die Rubick ban-up van Bravado. Ek weet dit is 'n baie sterk ban veral met die spells wat Bravado het. Ek weet daai Beastmaster ulti, daai Enigma Entire ulti. team ban. Hulle het ongelooflike groot ultis wat basies daar sou weer deurkom en daai Enigma sou ag daai Rubick sou met ordentlike positioning en goed sou nog eens 'n paar kon steel. Ek meen ons het al 'n paar games gesien waar 'n Rubick 'n Black Hole uit Enigma uitsteel en eindelik dit dadelik weer terugboor hulle gebruik. Ja, ek maar jy sien die enigste ding wat ek hier sien is die dit is eintlik, o ja, nee, ek sien dit is actually BVD wat hom geban het. Ek dink dit was Bashers vir die oomblik. Maar ja, is 'n baie goeie ban, baie obvious ban ook as ek dit moet sê, want kyk, Rubick sal die beste pick wees. Beastmaster ulti, Enigma ulti, even die Lifesteal se rage kan hom help. So, baie goeie ban, baie goeie awareness ook. Ja nee, definitief. Het jy 'n koffie gehad vandag of het sien jy my net bietjie skeel? Is dit bietjie daai brandewyn wat jy vroeër gedrink het? Sê brandewyn in die koffie. Ja, is hierdie brandewyn in die koffie, weet jy, jy kap ons sommer double Harry whammy. Potter, Harry Potter. En Ja, definitief. so vinnig gepraat daar oor die bans, jy sien die Tinker en die Jakiro wat geban word. Dit is ook dit baie groot AOE om saam met daai Enigma te kan combo en jy sien die Windrunner ban op van BVD ook met daai Shackle wat 'n groot range het wat daai Enigma ook kan uithaal vroeg. Die power shot wat baie damage kan doen, daai ulti van die Windrunner ook. Dit gaan baie interessant wees om te sien wat Bashir se volgende paar picks gaan wees. Hulle gaan basies vir ons sê 10 of hulle seconds aggressive gaan remaining. hardloop of hulle safe gaan hardloop. Ja, is interessant om te sien hoe die 10 keer geban word. Gewoonlik sien jy nie meer 10 keer geban nie. Maar ek dink is omdat hulle, jy weet, hulle soek hier regtig anti-push teenoor hulle nie. Ons weet die enigste ander here wat keeper of laat kan push is 10 keer. So, hulle soek daai annoyance om mee te deal nie. Daar's nog steeds 'n Furion. Ek kan steeds Furion optel, BVD. Maar ek weet dan nie hoe hulle lines gaan hardloop. Hulle kan ook Furion met hulle Beastmaster bot en Enigma Woods. Nee, dit is waar. Ons sien die Clockwork daar hierso van Bashers. Die Clockwork het daar ook die laaste maand of die laaste 2 maande begin weet groter op die international scene. En jy's wat daai pick-up dink ek nou Bashers gaan met 'n weet aggressive trial en hardloop met die Clockwork wat eerder solo lane of wel mid gaan. Dit gaan baie interessant wees om te sien wat hulle laaste pick gaan wees. Maar ja. Kijk, ik stem samen met je. Clockwork kan dan ook definitief of mid of bot gaan, maar dat is niet unheard of om te zien dat hij actually top gaat. Daar is niet meer wat er bij hem kan uitkomen als hij koks gooit. Want kijk, als lifestealer sluit hij gooit koks. Jij bedoelt zeker. Koks brandeer zij. Oh ja, maar ja, Bashir speelt Dire, so ik persoonlijk denk dat hij dan ook gaat top hardclub als de solo lijn en dan gaan aggressive lijn weer met Phantom, Shadow en Keeper wat bot gaan denk hardclub. Jy, lifestealer gaan, denk jy BVD gaan aggressive gaan met de deal lijn, dude? Want dan denk die mag een Woods wees, hulle gaan definitief in de lijn zitten. Nee. So dit gaan lifestealer en Winneman zijn bot wees, een ja. Safe lijn. Met Enigma Woods, Beastmaster mid en dan iets top. Oké, okay, en of ek praat Beastmaster nou top en ja. iets mid. Nee, definitief. En Bashers, wat denk jij, wie doet gaan hulle hardloop? 5 seconds. En Bashers gaan definitief Clockwork safe lane hardloop. Yes. Met die wit Phantom Monster, Shadow Demon en die Keeper of the so, Right gaan bot glad gaan. Eerst in die lifestealer wees nie. Ja. Yes. Kijk, als ze de klokwerk mid zet, dan gaan de definitief Phantom naar zijn top zetten. Wel, je ziet die Brewmaster wat er daar opgepikt wordt. Zo, so, die lijns gaan die in. Die Brewmaster, die is dat mid-hardclub. Die Clockwork, wat top-safe-hardclub.
en die keeper Shadow en Phantom Lancer wat aggressive bot gaan speel. Nou, jy gaan dit net sien teen die Lifestealer en die Venomancer en hulle gaan regtig goed pas op want die burst damage wat gaan deurkom van bashes is bietjie rof en hulle sal baie vinnig daai Venom kan afpik. En die Venomancer het low life en hulle kan daai Lifestealer vinnig disrupt of hulle kan vir die Lifestealer gaan en die Venom disrupt en dalk albei kill. So, ja, nee, kyk definitief. Ek weet dit nie of hulle Brewmaster mid of top gaan nie. Hulle het 'n baie versatile choice tussen Clockwork en Brewmaster, want hulle kan al twee daai lanes vat. So, ons sal maar sien. 10 seconds remaining. Ja, nee, definitief. Interessant is nou om te sien wat die laaste pick-up is. Dit gaan wees van Bravado Gaming. En dit gaan die Anti-Mage wees. Wow, ek het nie dit verwag nie. Ja, so ons kan dalk 'n Lifestealer of 'n Anti-Mid ook sien, hoor. Hy gaan definitief die Anti-Mage wees wat of mid of sidelines hulle is, maar dit gaan definitief nee, ek sien hulle Beastmaster gaan eerder sidelines hulle wees. So sal definitief die Anti-Mage mid wees. Ek dink nie Brewmaster of Clockwork kan enigiets teen hom doen nie. Ek dink dis hoekom hulle hom gepiek het. Want Anti-Mage gaan basies 'n free fall mid hê. Okay, behalwe as Brewmaster hom heeltyd met sy John Canes gooi, dan gaan hy nie kan regtig last het nie. Ja. Maar oké, okay, die picks is gedoen. Hulle gaan nou remake in 'n APN. Sien julle almal nou daar. Oké. Okay, hier is ons weer terug. BVD teen Bash. Soos julle sal sien, dit sê Opik. Shout out to Congo, best caster in SA. Oké, Kong, jy het net jou shout out gekry. Dit is nou 'n opik want hulle het al klaar hulle drafts gedoen terwyl hulle vir hulle spelers gewag het. Ja. So vir gou die pizza lekkie pictures dit. As Kotal, PL, Shadow Demon, Brewmaster en Clockwork op Bravado se line-up. Op Basher se line-up. Ag, op Basher se line-up. Bravado het sommer AM gegooi maar hulle met 'n nou extra lane en Beastmaster se top. Of actually nou extra lane met die Enigma in die woods. Daar sê. Okay, so ons wag net gou vir almal om die eerste pick wat hulle moet pick. En dan gaan ons gaan. Ja, ek weet nie of Bash hierdie tryline gaan offensive gaan nie, want soos ek laas gesê het, Shadow Demon is meer van 'n defensive tryline hero. Vooral gepaar met Kotal se Illuminate Blast. Dink ek gaan hulle maar eerder top gaan en net dit uitvorm. Ja, ons sal nou sien hoe hulle die picks gaan hardloop. Wy sien met die Witklok en die Brewmaster, dit gaan baie interessant wees om te sien hoe hulle dit gaan lyn. Dit kan maar vir 'n vinnige gank bot. Nee, dit gaan definitief die trial en bot wees. Die Brewmaster gaan net saam met hom middes. Nee, definitief. En dan gaan ons 10-10 in die klok sien wat top hardloop en die Brewmaster wat nou weer mid hardloop. Ja, soos julle sien, die Beastmaster is besig om top te gaan. Die Lifestealer lyk dit my gaan mid. Die Enigma natuurlik bush en dan die Anti-Mage en die Venomancer wat gaan safe lane. Nou die rede hoekom ek dink hulle die Anti-Mage bot gesit het is hy het die escape ability. So indien hy wel opgegaan word, kan hy vinnig uitblink. Sy blink kos nie baie manne nie, dit het 'n baie laag cooldown. Soos jy sien, hy het sommer eerste level gevat. En die Anti-Mage sal kan uitkom. Met Bash line-up gaan hulle nie regtig enige van of Lifestealer of Anti-Mage kan uithaal nie, want Lifestealer het die rage en die Anti-Mage het die blink. Ja. En ja, soos jy sien, hulle het probeer op die Anti-Mage gaan. Anti-Mage sny gou vinnige lyn daarso deur en hy gaan dadelik vir safety agter die tower soek. En ons is nou besig om die lyns te sien. Die Keeper of the Light is besig om tog te gaan saam met die Phantom Lancer en die Shadow Demon. Ons sien die Clockwork wat nou bot gaan hardloop en die Brewmaster wat mid gaan. Dis baie interessant. Om ek lok quick in die Anti-Mage D-Lane te sit. Ek dink die Anti-Mage en die Venomancer gaan hom 'n paar keer doodmaak. Net omdat die Venomancer slash so dodelik is. Ja nee, definitief. Soos jy sien daar, so hy probeer maar 'n bietjie 'n paar van sy creeps daar so blok.
Nou nie almal gevang nie, ene gelos. Dit was ek dink dit was 'n oepsie van sy kant af. En ons sien die ek weet nie reg wat in hierdie twee hier nie. Ja nee, wel en ons sien die Anti-Mage het nou mid gegaan en ons gaan die Life Stealer en die Venom Monster sien wat stadig bot toe gaan. Maar die ding is die Life Stealer gaan sy weet eers 'n bietjie van verloor. Ons het dit in die een van die vorige games ook gesien dat die Life Stealer maar basies eers op minuut nommer 1 inkom. Maar ons almal weet hoe erg en hoe vinnig Life Stealer wel kan opvang. Veral met die threat van die Venom Monster wat die hele tyd daar gaan wees. Jy weet Kakko, ek gaan nie te aggressief hier kan speel nie. En ons sien, die Anti-Mage, die Brewmaster en die Phantom Lancer albei op 4 last hits. En ek dink hierdie Beastmaster gaan maar net bietjie veilig moet speel as gevolg van daai weet baie burst damage wat wel kan deurkom van die Keeper of the Light, Silluminate en die Spirit Lance van die Phantom Lancer. Dan sien die Phantom Lancer met die meeste last hits hier, 10 vir 1. Op die oomblik is hy nie ver vir die last hits nie, maar hy is alsies voor die last hits in die sin dat last hits die hele eerste wave gemis het. Basis ja, en ek vind die Phantom Lancer gaan free farm kry en ons allemaal weet wat die free farm Phantom Lancer kan doen. Dit hang af of hy vir sy of hy vir Radiance build gaan gaan of hy of Diffusal. Indien hy die Diffusal gaan opkry, kan hy baie vinniger in die teamfase betrokke wees. Indien hy Radiance gaan ons dalk 'n push en weet tipe line-up sien kom van die Bashers se kant af. Ons het vroeër vandag gesien dat die PL wat in Rocket gespeeld in die baie vorm gekregen het, die gaan soms met Diffusal Blade level 1. Ek dink in die opzicht sal hy definitief ook vir die Radiance build gaan. Jy weet wow, die Beastmaster kan daar ook nou drop. Oh, kom maar uit met 75 al. Ja, gaan nie. Dit was baie amper. Maar ja, soos ek sê, die PL op die oomblik gaan net Triangle Boots kry en dan gaan hy strijd vir die Radiance build gaan. Radiance gaan sodra hy actually jy weet sien okay ek kry so baie last hits so kan net wel vir Radiance gaan. Radiance is baie sterk in hierdie opsig want hulle het Enigma. As Enigma blink kry en hy Radiance is op dan gaan hy nooit reg kon slim te blink nie. Ja nee, definitief. En ons sien die PL en die weet Life Stealers maar weet nek en nek permanent soos 1920 op die last hits. Soos basies maar weet 'n free trade tussen die Phantom Lancer en die Life Stealer en het sal baie interessant wees om te sien hoe dit gaan uitdraai wat se weet hard carry dit eindelijk beter sal hou in die teamfights as hulle albei gelijk is. Ons allemaal weet dat Phantom Lancer late game baie sterk word maar het sal nog ons goed wees om te sien hoe die Phantom Lancer free farm kry weet wat hy gaan doen en weet hoe groot invloed hy gaan hou. Ja, ek het nou op meer as 'n okasie gesien hier so top daai syter, die groot syter het nou al 2 keer of 3 keer Darren tot Sim Storm sy last hit gevat. Omdat hy daai ability vir hom gooi sodra hy meer as 3 units of 3 heroes by hom is. Die pulling is vir my bietjie te extreem hierbo, maar die ding is hulle overpush ook heeltyd, so ek weet nie regtig hoe hulle daai overpushing gaan compensate nie. Ja, wel, jy sal nog in die Shadow op die Beastmaster? En die Beastmaster wat baie damage vat, as hy Phantom Lancer eindelijk daar so kan inkom, kan hy eindelijk die kill kry. En hy doen wel, dit is een baie groot kill vir al die Phantom Lancer. Ek meen dit stoot, en hy sit 1 creep kill achter die Life Stealer. So ek meen dit stoot sy GPM op na oor 400 en die Life Stealer sit nog op 350. Ek is baie verbaas om met te sien dat die CS so nabe is. Met sal dink dat die Brewmaster het glad nie vir drank en ys gegaan nie. So dit maak ook 'n verskil. Ja, die ding is, ek dink hy het maar net bietjie vir die dodge chance gegaan vir die Anti-Mage se itself. Ek het gesien die Anti-Mage het 'n paar keer uitgekom, maar met baie min life.
En ons sien hier so top line, hulle gaan weer op die B-fase. En hulle dive hom baie diep. Ek dink hierdie keer mag hulle dit ook berou, want hulle het hele creep wave as agteraan vat. Definitief, en die anti-mage wat nou ook basies inkom. En hierdie gaan 'n probleem wees, want... Dan nie, ek meen, want die Phantom Lancer... Het niks man, en hy het baie min lives. Die Phantom Lancer kan dalk hier so val. En die Phantom Lancer val. Mooi gedoen daar, die Scant. Bietjie... Scant het baie goed gedoen om daar uit te kom. Ja nee, definitief. Maar ja, ons sien bietjie over-aggression hier so van BBD se kant af, ag van Bas se kant af. Wat hy veroorzaak het dat hy... Weet... Vinnige farm op hy PL nou... Basies opgevang gaan word met die lifestealer. Ja, en ek weet nie, ek weet nie regtig hoekom Brewmaster nie die drug in huis gevat het nie. Even though die drug in brawler 15% dodge chance gee, die drug in huis gee 60% miss chance of 45% miss chance, wat nog steeds baie meer is. So het vir my actually baie beter geweest om dit te spam en AM, jy weet, sy farm baie laag te hou, maar ek weet nie, dat ook werk het van later uit in die game. Nee, ek verstaan definitief wat jy sê. Hy het die anti-mage een paar keer baie laag op health gekry, omdat hy net nie die laaste hit kon ingesit het nie. Die anti-mage het al die hele paar consumables gebruik het. Anti-mage het nou wel sy tranquils nou op en hy het ook sy voidstone op, so hy weet ons gaan private vinnige battle fury sien van die anti-mage af en hy kry sy farm om dit te kan doen, hè. Ja, hy doen dit te slecht, die 27 CS ten Brewmaster met 2 kills. Hy doen pretty goed met, en ek denk hy sal so aanhou. Ons sal sien of hy begin draait uit later aan, maar vir nou gaan hy seker net mid sit. Ja, en hierdie Beastmaster wat hy maar bietjie sikkel om sy Soul Ring te kry, is al 7,5 minuut in. Jy weet so, hy het hom uiteindelik. Dit is nou op pad om toe, en soos jy gaan sien, hy gaan nou hierdie, jy weet, Ancient, dit kan een bietjie stak met sy Wild Axes en hy gaan maar sy farm vandaan afkry, want op hierdie stadium, hy kan nie na by top gaan, anders dan gaan hy doodgaan. Ek het al paar keer gesien waar die opposition team, as hulle Beastmaster pick sien, kan word uit die camp, sommer in die eerste paar minute, so die Beastmaster letterlijk niks gaan kry nie. En dit veroorsaak probleme, ek is verbaasd dat Bashir dit nie gedoen het nie, want dit sou een van die beste moes gewees het wat ek in een rikkie gesien het. Het sou letterlijk in die Beastmaster null and void gemaakt het. Vir omtrent een hele paar minuut in die game in. Ja, nee. Want as jy is sentries moes kry, en het counter. Ons sien die Beastmaster hier wat alweer baie damage vat, en die Keeper of the Light wat eindelijk die tower kry. Ons sien wel die anti-mage wat hy inkom, en hy het invis, so... Die gaan interessant wees om te sien of hy op een van hulle gaan, maar het lyk nie so nie. Die weet, Word of the Ancient stack is baie common, vooral as daar Beastmaster is wat daar is, omdat... Met omdat die Beastmaster basis hier by die tower kan permanent bly, hier in haar klip of hier die towers afkleer en dan kan hy net sy kaas daarin kry, sonder om line XP te verloor indien hy moet. So weet die mens sien baie ward wat neergesit word by hierdie ancient camp. Die Radiant Ancient Camp, die Beastmaster moet enkie haar klip. Maar, dis nog steeds, weet jy sien nog steeds die wards wat daar so opkom om dit te keer. Maar op hierdie stadium, ek denk jy hulle is radig so gewaard het nie, want die Beastmaster word baie, radig kry baie damage, of word baie seer gemaakt die tyd wat hy top is, en die Beastmaster gaan na aan die lijn toe moet gaan, want die Phantom Lancer gaan hom op hierdie stadium so vinnig doodmaak. Ja, ons sien hier so bot dat lifestealing met gegaan het vir die Hand of Madness, wat om daar ook baie vinniger gaan baat as wat die PL gaan, jy weet, kan farm. Ongelukkig het hy nou 1900 goud spandeer op een item wat daar ook, jy weet, nie vinnig genoeg gaan afpijn nie, maar ons sal sien hoe lang vat het om hom actually by Phantom Lancer sales farm uit te kom. Ja nee, ach en die, weet nie, hierdie nice ding van die Hand of Madness is, of nie die nice ding nie, wat baie mense gewoonlik doen is, dit is as hulle nou bou vir late game. Jy weet, wanneer die Hand of Midas, jy weet, gee nie die geld terug dadelijk nie, maar oor een lang tydperk gee jy baie terug. Maar dan again, die Phantom Lancer is die beste farmer in Dota op hierdie stadium, vir al as hy die illusions opkry. En ons sien dat Radiant bezig is om mid te attack en hulle is bezig om bot te attack, so kom ons kyk of hulle trade-off hier gaan doen.
sien die klok ook met die huis wat bietjie leuk daarmee het, maar het is nie regtig iets om te altyd doen nie. Het is nie so anti-mage wat daar kan gaan op hierdie ou, maar best maar dat die sê is nie so, sal my kan help hier. Ja nee, ons sien wel, ja nee, en ons sien wel een sentry word die so op die toplijn, so dat wees dat die anti-mage wel eindelijk tegen hom gaat. Ek denk jy het die mage dadelijk gesien dat die invis gegaan het. Die sentry word is eindelijk passion. Is van basher af, ek is so jammer. Ja nee, vroeg toe anti-mage hier by die river opgekom met sy invis doen, het hulle hom neergesit en toe sien hulle hom, dis hoekom Kotel daar in gehardloop het. En toe kom anti-mage achter hulle kom sien, toe hardloop hy maar net terug. Ja nee, ek vraag verskoning vir dit. Ek denk bietjie van jou brand en wijn of ek teer my nou. Is goed, sal terug aan. Jy drink ek raak getrek. Goeie combinatie daai. Wat sien wel die beastmaster wat nou... In die case was het ek baie meer gesuip. Ja nee, jy wil my net getrek sien. Wat is hy? Wel, ons sien die beastmaster is eindelijk bezig om nou weer bietjie farm op te kry, maar hy miste die laaste paar last hits. Ek denk hy was wat een bietjie skrikkerig, want hy weet nie waar baie van die enemy heroes is nie, so hy weet hy val nou terug. Hulle gaan nou vir een smoke gank. Ons sien die PL is top, en die anti is ook top. PL het bietjie minder life en bietjie wat minder mana, so weet ek denk hulle het die anti top gestuur om hom te probeer keer om so erg farm te kry. En botlane, hulle gaan nou hier boop die enigma gaan. En die life stealer gaan dadelijk op die shadow demon. Shadow demon wat homself nie kan disrap nie. En dat was een... Oef, anti-mage het daar vir Phantom Knots uitgehaal en daar gaan lifestealer op botlijn, so basis is het een trade vir support en een carry en possibly dalk een bot tower vir bash. Nou denk jy BVD gaan top tower kan vat nie. Ja nee, en die weet groot ding daar so was daar Illuminate wat hy basis deurgekom het van die keeper wil uit wat hy Enigma sy ulti basis dadelijk gestop het, want hy het hom doodgemaak. So, weet hierdie gaan een baie interessante line-up wees, vooral late game, ons sien hulle gaan wel top om top te probeer defend. Brewmaster het sy blink. Brewmaster het al klaar blink. Ja nee. Gaan baie baie goed wees vir hulle. Oh, en die disruption wat daar afkom om te keer dat hy TP, so die Venno gaan definitief val van dit af. Jy sien gewoonlik Brewmasters met Mana Boots en Blink eerder as Face Boots, want ons weet Brewmaster's Manipools glad nie groot nie. Hy gebruik een spel en dan kan hy nie dat spel weer gebruik sonder om sy ulti te verloor nie. Want hy het maar net 300 Manipool en sy spels kost 2,75, so is bietjie moeilik. Ja nee, en ek weet vooral met jou Blink wat nog een extra 75 weet mana wegvat. En die ding is, jou Blink geef jou genoeg mobility so dat die mens nie hoef Face Boots te gaan nie. Ek stem met hom al saam, en Face Boots gaan definitief die rest van jou span ook baie benefit. Ek denk nie enig iemand anders te in die Radiant team gaan Face Boots, ach, en die Mana team sal Mana Boots krijg nie, behalwe dalk, jy weet, klok ook. Ja, jy het waar ons sien... Goed, het actually Mana Boots. Ek sien so ja, ek sien klok ook maar bieke... Wel, hy basis shadow hierdie lifestealer en... Hy probeer die lifestealer blok, maar sover dat ek kan onthou op die nietste patch, as jy invis is, kan jy nie rarig die enemy heroes meer blok nie, die pathing is verander. En ek dink jy het dit nou... Ek het nie so na die patch nou eens gekyk nie, nee. Nou, ek dink dit was 2 patches terug, ek dink jy het dit nou juist geweet nie. Maar die Clockwork gaan nou basis boop hier die Enigma gaan, en hy behoor die Enigma te vat vir dit. En die Enigma drop. En ons sien vinnige rotations wat hy deurkom van die dashe kant af, so ek dink hulle gaan nou maar vir haar lifestealer traai gaan om terugstoot en daar ook die bot tower opvat. Hulle kan hom definitief, nee, doe maar daar type uit. Maar hy was aware dat hulle om kan jump en toe besluit hy maar om uit te kom. Ja nee, ek en die bot tower sit net buiten die na range. So ja, hulle gaan vinnig gaan die bot tower vat en dan het hulle meestelik map control, hulle het toch 2 towers op. En hulle dan 3 towers afgevat, dit gaan baie beter vir hulle wees, vooral om die PL die farm te kry, die Brewmaster die farm te kry, die Clockwork die farm te kry. Is dit nou range nie, 130 nie?
Ek het gedink dit was op 100, want ek dink daai livestreamer sou hom deny, want die livestreamer was 'n rukkie bot. Okay. Maar dit was 'n tower trade-off tussen top en bot. Nie so goeie ding nie, want die ding is Bash het tog steeds hulle mid tower wat op basis 99.9% van sy health nog steeds sit. So hulle kan eintlik baie meer aggressief begin speel, want hulle het nou map control, hulle het nou line control. En ons sien die clockwork wat nou dadelik hier so gaan, ja. Die Enigma wat nou gaan drop, die disruption wat nou daar so opkom op die clockwork is baie goed gedoen. En die en daai Brewmaster ulti, hy gaan baie seer maak. Nee, en die lifestealer wat nou ook hier so gaan val. O, oh, die lifestealer het sy omlet geactivate, o, oh, maar hy drop nog steeds, sy. Maar baie goeie omlet toggling van die lifestealer om homself lewendig te hou, aan af, baie goed gedoen. Hy was 'n baie goeie fight vir Bash. Ek dink daai was soos een van die key fights vir die game so far. Ek dink dit gaan dalk BVD later aan kos. Omdat hulle nie vinnig gerespond het op daai nie. Kyk, ek dink maar het 'n bietjie vlak gestaan agter die tower. Dit is in de reden hoekom Klokwit op kon dive. Ze heb ik hier verder teruggestaan en kon het ook aan een story wees, maar ons sal maar sien hoe BVD respond nou op die hele story. Of hulle nou smoke gaan vat en gang. Maar ook, weet die mens, moet het vir haar shadow demon gee, die weet, disruption boor op die klok en dat die klokwerk so baie aggro gevat het. Het basis die klokwerk sy leven gered en het die teamfight van hulle perfect opgestaan, want die ander span het ingekom om die klokwerk seer te maak, om die klokwerk dood te maak. En toe was die disruption daar, toe moes hulle iewerskielik 'n ander target kies en al die ander targets was op full life. So, all around, baie goeie initiation, fun bash, bravado, wat bietjie uitgevang word. Ek dink daai smoke kan ook vir BVD probleme veroorsaak, want Venomous was nog steeds in die lijn bezig om keer dit mocht jullie die smoke gepop het. Ja. En as ons daar op die Phantom... Ons sien so die Anti-Mage. Ja, sorry, geman. Ja, as ek sien die Phantom Lancer het toe maar besluit om vir Defusal te gaan. Hy het sy Ring of Basilius gebou om bietjie meer survivability te gee vir sy Illusions. Sy drums is daar, so sy tranquil boots is daar, so hy het oor is genoeg survivability vir hierdie stage in die game, en hy het nou ook sy volledige weer defusal op, so hy weet, het lyk vir my dat weet, Bash wel bietjie meer agressief begin speel, bietjie meer in teamfights deel, in plaas van om BVD se game te speel wat terugstaan en farm is, so ja, en ons sien hierso weer die Enigma wat gaan doodgaan hierso. Nee, maar die Enigma op die oomlik, nee, krijg nie kans om awesome te hal nie. Hy word die hele tijd gegang door die klokwerk, en die klokwerk doen een briljante job om die hele tijd te hoek. Ek meen, hy het glad nie vision daar gehad, ek het een rocket gegooi om vision te kry, maar toe hy die vision kry, toe was het clutch, en hy het ingegaan. Ja, so, nee. Dit was baie goeie reacties en baie goeie initiation. En dit kan hulle die game baie moeilijk wen. Ja nee, definitief. En ek ben die klokwerk wat die klas sy volledige Hood of Defiance op het, wat gaan inbou in die pipe in. Dit gaan een groot verskil maak, vir al teen al die dit magical damage van die Enigma, van die weet Venno, van die wat die Beastmaster, ja, wat die Beastmaster is physical, maar ja. Weet van die ander twee baie groot ulties, dit weet het gaan hulle lewe baie makkeliker maak, veral om agressief te speel. En dan sien hier so dat hulle nou boop die Beastmaster gaan, die Beastmaster probeer uit TP, maar word dadelijk gedisrap by die Shadow Demon en hy gaan val. Ek weet net nie hoekom het hy sy ulti gegooi nie, want hulle is definitief daar aan tyd gekom het vir die disruption, even sonder sy ulti. Dis ja, een bietjie van 'n mors, want die ulti cooldown is 140 sekondes. Ja, ek maar weet, ek kan ook dit premature ulti wees as ek het so kan stel. Die ouens wat bietjie ouer is sal verstaan wat ek bedoel met dit. Dit gebeur met die beste van ons. Ja, sien, hier so gaan die okay, bot... Oké, maar ons sal definitief die... Ja, die bot daar gaan definitief val. Ek denk die BVD kan die
enigszins stop nie. Love Stealer sit op enigszins een soort goud en die Phantomnauts sit met die Diffuser Blade, drums en die 1600. So, ek sal sê die farm is baie na by mekaar, maar so ver is dit net towers wat die verskil is en obviously die 6 kills. Maar even met al die, met die groot deficit wat BVD op die oomblik het, is hulle net 2000 goud achter, wat beteken hulle is nog in die game baie, jy weet, hy kan nog baie makkelijk terugkom. Het kort het 1 of 2 groot en ek maar altijd zien dan sit voorbij. Ja nee, ek weet, dit is basis 2000 XP en 2000 goud, so en ons sien die, weet, Anti-Mage is besig om sy werk te doen, hy is besig om te push, hy het sy Battle Fury op. So, ek weet die tussen die Phantom Lords, die Lifestealer, die Anti-Mage en die Brewmaster, basis balanceer die vier sy, weet, laatst iets mekaar uit. Want die meeste is die Phantom Launcher, daar is het Lifestealer Anti-Mage, en dan net onder dit is die Brewmaster. So snaaks genoeg, weet hulle bly bo op basis die lijst. En daar word so baie pressure opgesit deur Wes. Ja nee, dit is is baie goeie teamplay hier so van al twee spanne. En ek meen, as enig iemand anders in BVD se situasie was, mag hulle dalk net wees. Hulle sal dalk net weet vries en nie weet wat om te doen nie, maar ons kan sien dat even though BVD baie meer towers verloor het en baie meer devs ingegooi het, en ons dis hulle koppe hou en jy weet net van. Ja nee, en ons sien ook die Anti-Mage so wat nou vir sy jammer vir dit. Wat ons sien, hy het net sy jasje opgebouw, so hy weet, hy gaan baie vinnig sy mantel ook, he. Hy sit ver achter het, he. Vooral maar hy weet Battle Fury wat so vinnig kan farm, is hy nie op diezelfde vlak waar die Phantom Lancer kan farm nie, maar het is baie nabij. En ons sien, die weet, Anti-Mage bly uit die teamfights uit, hy push die lanes op, hy forceer Bash om terug te kom, baie goeie besluit van die BVD om dit basis met die pushing Anti-Mage te maak. Want, bijvoorbeeld nou gaan hulle vermid, maar die botlijn het 2 line creeps wat ook die tower gaan probeer aanvat. En dit forceer die TP backs van die Phantom Launcher om te probeer keer. Ek ja, maar aan die ander kant geef dit van soms in weer baie meer spasie om te farm. As hy nou hierdie hele lijn uitpush tot omtrent hieronder, sal hy omtrent tenminste 2,5 tijd. Ja nee, dit is so, maar net op hierdie push. Ja. Maar dit gee tenminste bietjie kans vir BVD om ook hulle farm te kry. En ons sien wel die Anti-Mage wat nou hier so in TP en die Keeper of the Light wat besig is om iemand te recall. En dit is die Phantom Lord. So, ons gaan 'n groot teamfight hier so sien. Die Anti-Mage gaan dalk baie vinnig val. Anti-Mage se health is win, maar daar kom die Black Hole, daar kom hy. En hy vang ongelooflik baie van hulle. Maar die disruption was dadelik daar. En die Lifestealer het geval vir hy. Baie goeie disruption. En die Enigma val nou ook. So dit is basis 2 dood en die hele bergspan is op vol al. Ons kan dalk die Beastmaster sien, hier so wat hy ook gaan val. Allemaal gaan val boven die AM en ek weet nie of AM moet ingaan nie. Ons sal maar sien wat doen hy. Ja nee, die AM as hy nou ingaan sal hy ook val. So dit is baie goeie initiation van Bash. Meeste van hulle span is nog steeds op vol life. En soos jy sien die Disruptor wat nou net die Phantom Lancer Disruptor net meer illusions te maak. En hier gaan hulle tower nou ook val. So weet op hierdie stadium is dit beste game om te verloor. Hulle het hierdie game in hand. Hulle moet nou net composure hou en dan behoort hulle die eerste game te vat. Maar mense moet nooit Bravado Gaming uitsluit nie, want hulle kan terugkom, hulle het dit al baie gedoen. Ja, die ene ding wat ek baie hou van wat Bash doen op jongelik is, hulle hou die pressure op. Hulle weet hulle is voor. Hulle weet dat hulle nie redig die pushers kan stop nie. En met al die, jy weet, geld wat hulle voor is met Brewmaster, hy het al klaar een Ganym Scepter en een Blink. Het is baie groot vir hulle om elke keer een fight te force zodra die ulti op is. Elke keer as die ulti op is, hulle force een fight, hulle krijg kills, krijg towers, krijg ook even een racks volgende keer. So, elke keer wanneer hulle sien alties is op, dan gaan hulle in. En dit is een goeie ding, want dit beteken hulle hou die pressure op. Hulle gee nie tyd vir BVD om te recover nie. Dit is precies wat BVD nodig het. Maar ja, ons sien nou hier so vat hulle ruis aan. Sodra Phantom ons de rang optel, gaan hulle definitief weer vir push gaan. En Brewmaster sal altie boot rechtjes in die tyd. Nee, en die nice ding hier so is, jy kan die klok ook sien wat net hier so boop die high ground staan. In geval die initiation wel gebeur van BVD se kant af.
kan die clockwork in ulti, hy kan sy calls neergooi, en hy kan sy span basis rest. Maar ja, jy sien nou die... Ja, natuurlijk. Die hout wat nou basis amper hier gaan opgetal word dier die Phantom Lancer, die recipe wat nou klaar basis... Met in die base is, so ja, weet al wat hy kort nou is... Oh, wel ons sien hier so dat die anti-mage boop omgaan, maar... Ons sien hier die kracht van die Phantom Lancer, die anti-mage staan nie 'n kans op hierdie stadium nie. En dit beteken dat die Phantom Lancer nou ook genoeg geld het vir sy hout. Zoals je dit sê, Phantom Lancer het actually baie minder CS en, of nie baie nie, maar soos 20 en hy het 2 keer dood gegaan en minder kills. Maar toch is hy een sterke hero met minder farm. Dus maar net die hero self wat so sterk is met sy illusions. Ja nee, definitief. Ek meen met die Diffusal Blade is sy basis. Hy is nou soos Anti-Mage, hy het nie die blikkie ulti van Anti-Mage nie, maar met weer right click damage is sy basis nou soos Anti-Mage, maar hy het illusions, en hy het baie van hulle. So, ja, ek ben... Ja, nee, dit is een van die dinge, dude. Die Beastmaster... Ek is te meeldemal saam met jou. Die Beastmaster wat nou bezig is om top lekker farm te kry ook. Ek denk al wat Dash nou doen is van het, weet, kry daar bieke extra farm en nou maak seker dat hulle wel buybacks het, maak seker dat hulle die items het, om nou te kan push, en hulle gaan binnenkort push, want die Phantom Lancer het Aegis, hy het sy hard, en hy het in die double damage ook opgetal, so ons gaan daar ook nou vinnig initiation sien van hom, of hy gaan kyk of hy iemand kan afpik. Maar die Greater Hawk behoort om nou te gespot het, en hulle behoort nou te back. Ja, op die oomblik sit hulle met die probleem, BVD is basis 4v5, Venomancer het nog nie sy ulti geskill nie, so hy het nie die poison over damage nie, en dit doet baie damage, want dit is 36 damage vir wat 16 of 20 secondes en ja, dit doen baie damage oor tyd. Ja nee, en ons sien die Witenigma is nou bezig om vir BKB te gaan, hy is so 1110 weg van BKB af, maar die Enigma gaan nou weer val van die cogs van die clockwork. Die clockwork wat baie goeie initiations doen. Hy het nog nie so ver een hoek gemis nie en dit is... Ja nee, dit is nie makkelijk met 200 milliseconds ping. Ja nee, die lifestealer wat nou gaan val. Dit is so close. Maar kom ons kyk of illusions dit kan doen. Nee, hulle kan nie. Maar ongelooflik baie damage wat hy uitgedoen word. Soos ek sê, hulle het gewag. Ja. Maar soos ek sê, hulle het gewag vir Brewmaster ulti en hulle het gekry. Hulle het Aegis, hulle gaan nou definitief push om te Rex. Hulle sal tenminste die melee Rex kan kry. Ja, die ding is, Anti-Mage staan maar net hier op die achterkant, want hy weet hy kan nie self ingaan nie. Die Enigma... Ek sê, baie dominerende performance hier dier, Bash. Op die oomblik gaan alles net baie goed vir hulle. En die Enigma wat sy ulti probeer afkry, wat dadelijk uitgecancel word. Die Enigma wat nou weer gaan val. Die Clockwork, nou, Any Keep of the Light het nou ook geval, maar nou sien ons... Die Phantom Lancer wat hy ingaan, maar die Phantom Lancer gaan nou ook val. Maar een baie goeie disruption van die Phantom Lancer geval. Maar hy het Aegis, goeie disruption van die Shadow Demon om hy Anti-Mage te probeer levendig hou. En Phantom Lancer kom uit. Ja. Lifestealer het op een of andere manier dood gegaan. Nie raar gesien hoe dit gebeur het nie. Die ding is, Lifestealer het baie tics gehad van die... Dit van die Shadow Demon sy goed af, en ek dink, hy het hier achtergekom nie, toe het hy sy omlet seker getoggeld, toe was hy op 1 blijf. Ja, dit is, weet, dit is waar ek weet die fout wat baie van ons maak, baie keer, weet, jy kom nie achter dat daar nog 1 tick damage oor is nie, en dan toggel jy jou omlet om net vinnig bykie laas te kry, en dan gaan jy dood. Dit is wat jy van haar unlucky goed, as jy nie mooi oplet nie. Ja, ons sien nie so die Phantom Lancer sy tweede level van Diffusal Blade opgetel. Even wou sy charges nie afgevat, ek dink hy is net op soek na die extra mana burn. Dis baie sterk, 16 mana burn per illusion extra. Dit is letterlijk, as jy max illusion set wat 8 is, is dit, kom ons maak gegrof som, 16 x 8 is rondom 100 damage extra per shot. Dis baie. Per shot en minder mana wat hulle het, en dit is een baie groot ding. Ek meen, daar is een rede hoekom ook een mens anti-mage kies, is hy slaan jou, hy burn jou mana en hy kan jou vinnig daar aanvang.
Maar nou kan die Phantom Launcher precies hetzelfde doen. Hij heeft dan niet die ulti of die blink van die anti-mage nie. Maar hij heeft die muscles. En die muscles is wat nou. Sien die anti-mage gaan eigenlijk op gaan word. Oh, en dit was so close voor die anti om door te gaan. So close. En hy purge het afgaan, ja, anti gaan het hou. Maar die Phantom Launcher gaan die anti vang en eindelijk die anti mage dood man. Baie goed gespot van die Phantom Launcher dat die boom daar afgekap was. Actually interessant om te sien Brewmaster gaan Necromonicon. Ek het nog nooit redig gesien op hom nie. So actually wil sien hoe goed dit werk op hom. Ek is baie goed fan van Brewmaster. Nou nee, dit is toch goals. Ietsie anders, as ek het so kan staan. Maar die ding is, weet hulle is... Ja? Wel, ek denk hy gaan het basis net hee daar vir die feit dat hy die ene as ons ontplof geen was baie damage op level 3. En die amount gaan te veel wees vir die support om te hanteer. Ja nee, definitief. En ons sien hy het wel die... Weet, Necro is gekast, dit is net basis om te help nou op hierdie story maar met die pushing. En soos jy sien, hulle weet damage net die tower of die drags. Dis waar hulle job vir nou. Dus doen zoveel als moeilijk damage aan die racks dat hulle kan. En die melee barracks het geval en die range barracks gaan nou ook hier zo val. Ek sien op hierdie stadium nie hoe BVD gaan terugkom van hierdie af nie. Maar enig iets kan wel gebeur met een weet goeie teamfight. Maar weer eens, die Keeper of the Light wat achter staan met die Illuminate gee jou hele span die advantage. Want jou alle hele span is minder as 5 of het 500 health minder en dit jou hele span is soos daar en ek ben as die mens naar die supports kyk die wit Venomancer het maar net 800 life so dit is meeste van sy life is weg net uit 1 Illuminate uit die Enigma is nou bykie meer maar nog steeds halfte van die life weg en ons sien die Shadow Demon wat die disruption daar gooi en alles en Anti-Mage se manna wat dadelijk geburnt word hier Illusion. Anti-Mage dat hy ook gaan val. Dat was briljant. Baie goeie play van die Enigma af. Shadow Demon. Van die Shadow Demon af. Dat was baie mooi. Ek is nog steeds net redig verbaas op die feit dat Paravada net oor 7500 goud difference het. Alhoewel hulle klaar midrex verloor het en 40 towers. So, hulle is ver achter in termen van towers en goed, maar nie so ver achter in totale goud nie. So, ja, nee, ek het al... Baie verbaas op die... Ja, ek het al games gesien wat mense al teruggekom het van oor die 20.000 XP en goal difference. So die game is nog nie verby nie. Maar ons sien hierdie massas Phantom Launcher army wat nou weer so opstoot. En dit gaan nou baie beteken vir hierdie wat. So ek sien baie van hulle gaan nou af. En die volledige span is nog nie daar nie. Ek dink hulle wag vir die Shadow Demon om bietjie sieging te doen. Hulle gaan die Phantom Launcher disrupt. En dan die illusions instede, maar net biekie vir biekie damage doen aan die towers. Koppel gaan sien uit in 10-1, sy al die activate en vir Brewmaster terugbring. Ja, en daar sal is die initiation alweer boop die Enigma. Die Enigma word uit plek uitgevang amper elke tyd, elke keer. Jy kan nie uit die buis uitgaan terwyl hulle bezig is om jou een rex te pat. Die Enigma is te belangrik vir dit. Die klokwerk is actually baie akkuraat met sy ulti. Dis een van die dinge wat die game baie verander het in die game. Is die veelheid wat hy gang met die ulti. Stel die ulti afkoeling is, hy gooi iemand en hy tref het en hy uitsluit altyd iemand in die teamfight. Ja. En hiersal is Dual Rex. Op hierdie stadium, Bash all the way, well done Bash. Ons gaan nou sien dat hulle nou vir wat bot gaan push, hulle is allemaal op full life. Hulle het daar extra manne wat die kotel permanent vir hulle gee. Wat die, met Clockwork het, moest ook manne boot, so hulle is nie op een soort shortage of manne nie. En ons gaan nou hier so sien, siege op die laaste rax het oorstaan. En ons sien, Talisman of Evasion wat ook opgetel is op die Phantom Launcher, net om bietjie van die Lifestealers attacks te dodge. En die creeps te dodge, ek meen hy kan daar staan en hy grijp wat amper niks damage van die creeps af nie. Ja, die Phantom Launcher op die oomlik is
baie sterk. Ja. En ek sien nou wel die ulti gaan daarso op. Die disruption, wat 'n disruption van haar Shadow Demon, maar hulle word toch steeds daarso ingeval. En glo dit of nie, die Phantom Launcher is toch steeds lewendig. Hy kom daarso uit, ek weet nie vir hoe lank nie. Daarso drop hy wel. Nee. Maar die Phantom Launcher weet baie baie dadelik en die Lifesteer gaan nou hierso val. So ek weet nie hoe goed dit vir hulle eintlik wel uitgedraai het nie. Ek meen hulle het 3 verloor vir die Phantom Launcher. Ja, die kotel het om nog recall, so nou sit Phantom Launcher weer in die middel van alles en hulle gaan nou definitief bot rechts vat en dis mega clips en dis GG. Ja nee, baie goed gespeeld. Dit is die kracht van a Keeper of the Light ook, die mobility van jou jylle span wat jy iemand dadelijk kan inkoop, vooral met iemand soos die Phantom Launcher en die nou buyback op die late game stage. Hy buyback, hy kan dadelijk weer in die fight wees en daar val die racks en ons gaan dit in die GG sien wat hy binnenkort kom. Well played back. Keeper en Kotel is baie die keeper en Kotel is baie hoe kan ek het stel? Die keeper is Kotel. Die keeper en Phantom Launcher is baie goeie kombinasie. Kotel en PL is baie obvious baie goeie kombinasie en baie sterk kombinasie. Dit was nog altyd daar as ek het so kan stel. Maar ja, ek dink Game 2 boot net so interessant te wees. Dalk het BWD baie geleer uit die eenheid. Hulle sal dalk gaan vir 'n ander soort strat. Ja. Nie weer die dual line met die Enigma nie. Maar ons sal sien. Ja, en die anti-mage het weer daarvan. Maar ja, soos ons sien, die GG's was gekol. Die game is klaar. Baie dankie Skits. En well done, well played for Bash. You guys played really well. Dit was 'n goeie game. Een laaste ding. Very well played. Julle sal die VODs hierdie naweek op YouTube opkry. Soos het vir Stargate Dota se channel en die VODs sal 10:10 en môre se tyd daarso opkom. Baie dankie julle en sien julle volgende keer. Nice.